Ons begin ons erediens met die Votum, ons openlike verklaring, waarmee ons sê dat ons vir die erediens van God afhanklik is. Terwyl ons sit, sing ons dus as Votum Psalm 43, die 3de vers. Geliefde gemeente, genade vir u en vrede van God ons Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. U sal sien in die nuusbrief, daar staan nie 'n lofsang nie. Psalm 69 is nie 'n lofsang in daardie sin dus nie, maar meer iets van 'n pleit of 'n smeking. En dan hoor jy duidelik dat dit gebed is. Help my o God, want ek vergaan, ek het in modder ingegly, maar daar geen staanplek is vir my, en oor my storm die waters aan. Ek roep my Hees, my oog versmag waar ek vergeefs op u bly wag. Wat is hierdie nood, hierdie modder waarin hy ingegly het in vers 3? Gee baie mooi 'n aanduiding. Voor u alleen wil ek skuld bely. Sonde haal die vastigheid onder my voete uit. My dwaasheid, ag, die klaag my aan. Maar laat om my beskaamd nooit staan wie op u wag. U weet ek ly. Ek dra my smaad geduldig stil, om u o Heer, om u ontwil. Daarom in vers 6, maar my gebed is tot u Heer. Daar is 'n tyd dat u verhoor. In grote goedheid neig u oor. Neig beteken draai dus u oor na my toe. En deur u trou verlos my weer. Verlos my uit die modderpoel en waterstroom wat om my spoel. As ons gaan luister na die gedeeltes waar die prediking kom, sal jy verstaan hoekom ons dit sing. En dan hopelik dat die Heilige Gees ook dit in die prediking so lei, dat ons dan sal verstaan hoekom ons met 'n ander psalm, we gaan so lang noem, Psalm 48, aan die einde gaan afsluit. Nou eers dan Psalm 69, verse 1, 3 en 6, en daarna bid ons saam. Die klaagt mij aan, maar
Ons gebed is tot U, Vader in die hemel. En as ons praat oor, en die woorde gebruik, modderpoel en waterstroom, waar ons so dikwels mekaar in die oë kyk, en het so gou vir mekaar sê, nee, het gaan goed, dankie. Dan is dit ook by tye dat ons U in die oë kyk en moet sê, maar het gaan nie so goed nie. Dat daar dinge in ons lewens is, waarin ons voel dat ons geen vaste grond het nie. Dinge waarmee ons amper in 'n modderstoeiery is. Ons kom nie daar uit nie. 'n Waterstroom wat sê ons voel so dikwels so magteloos. En nou is ons aan die een kant dikwels geneig, dit erken ons voor U, dat ons dink ons het die antwoorde. Ons plaas bepaalde dinge op bepaalde plekke en sien daar, dan gebeur dit wat ons wil hê moet gebeur. Maar ons is baie keer ongelukkig oneerlik, as ons nie wil erken dat dit wat ons wil beplan en dit wat ons dink ons in plek het, wil nie werk nie. Ons leef soveel kere met voorgee, met maskers, met fronte. Ons dink vir so baie dinge waarmee ons stoei en waarmee ons worstel, is daar 'n maklike antwoord. Omdat ons gewoond geraak het aan 'n manier van probleemoplossing, 'n benadering tot probleemoplossing. En uiteindelik, dan bly baie keer die antwoorde uit. En al wat oorbly, is die pyn, die hartseer, die ellende. En ons weet nie hoe om dit te hanteer nie. Want Here, ons erken dat ons vir ons sonde dikwels so maklik die antwoord het, of dink dat ons dit het. Ons kom baie keer aan die einde net van 'n gebed en sê ons vinnig, vergewe ons al ons sondes of ons skulde, ons voeg 'n paar byvoeglike naamwoorde by, en sien daar, ons dink ons is klaar, afgehandel, ons gaan aan. En dan is nie antwoorde nie. Dat U evangelie woord die antwoord wees, of deel van die antwoord gee. Dat U evangelie woord dan ten minste vir ons die vaste grond gee. Dat wanneer ons worstel en wanneer ons stoei, en wanneer ons so magteloos voel, ons dan dit mag weet. Ons staan op vaste grond, op die goeie nuus van Jesus Christus. En dat deur U Heilige Gees ons vanuit hierdie vaste grond, hierdie vaste fundament, tot al die dinge waarmee ons stoei kan aanpak. En ons mag terugdink aan wat U deur Dominee Johannes vir die gemeente in Efese gesê het, treetjie vir treetjie, stukkie vir stukkie. En dat ons daarvan bewaar mag word, om dit nie in groot spronge te wil doen, en dan uiteindelik deur teleurstelling so moedeloos te word, dat ons dan nie verder kan sien nie. Maar dat ons die lewenswysheid van die woord ook sal volg. Verhoor ons Vader, deur Jesus Christus. Amen. Uit die Bybel twee gedeeltes, die eerste gedeelte uit die Ou Testament Jesaja 53 en dan die tweede gedeelte uit die Nuwe Testament Matteus 27, 'n gedeelte daarvan.
En dan gaan ons uit ons belydenis aandag gee aan die Heidelbergse Katekismes Sondag 15. Nou in die Bybel begin die gedeelte eintlik al in Jesaja 52 vers 13 as hy begin met my dienaar, of in die 33-53 vertaling my knegg. Nou daar is 4 van daardie dele in Jesaja wat in die teologie genoem word 4 van die knegg van die Here liedere. Dit gaan daaroor dat eintlik die volk is nog op die vooraand, as ek dit so mag noem, van die ballingskap. Maar dat die volk elke keer gedink het, wie wat, plan A, plan B, plan C, plan D, en dan is 'n alternatief, so sal ons die dinge hanteer en die bedreigings hanteer, en so sal ons deurkom en uitkom, en aan die ander kant uitkom, en uiteindelik kom hulle nergens uit nie. En dan die besondere, dat die Here gee, hy gee sy knegg, sy dienaar. Nou begin Jesaja 53, wie sal ons glo, as ons hiervan vertel? Nou, is 'n belangrike, ek gaan nie preek na die vraag verwys nie, dit nie, maar dis 'n belangrike vraag. As hy sê, wie sal ons glo as ons hiervan vertel? Want hierdie is profesie. 'n Profesie is, in die eerste plek het profesie die betekenis, dis bekendmaking van die woord van die Here. Dit moet ons vashou. Ons moet nie dink profesie is alleen toekomsvoorspelling nie. Profesie is bekendmaking van die wil of die woord van die Here. En dan tweedens, as 'n bekendmaking is van die wil of woord van die Here, het hy dus 'n duidelike toekomsvisie. 'n Toekomsvisie. Nou, hier word iets dus van daardie knegg en die vervulling sou kom in die Seën van God self en Jesus Christus. Maar in die toekomsvisie sê, as jy dit nou hoor, wie sal glo eendag as jy dit sien? Wie sal glo dat dit ooit in die toekoms sal gebeur? Wie sal die mag van die Here hierin kan raak sien? Die dienaar was soos 'n loot wat voor die Here uitspruit, soos 'n plant wat wortels skiet in droë grond. Hy het nie skoonheid of pragt gehad dat ons na hom sou kyk nie. Nie die voorkoms dat ons van hom sou hou nie. Hy was verag en deur die mense verstoot. 'n man van lyding wat pyn geken het. Iemand vir wie die mense die gesig wegdraai. Hy was verag en ons het hom nie gereken nie. Tog het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons het almal gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het ons almal se sonde op hom laat afkom. Hy is mishandel, maar hy het geduldig gebly. Hy het nie gekla nie. Soos 'n lam wat na die slagplek toe gelei word, en soos 'n skaap wat stil is as hy geskeer word, het hy nie gekla nie. Terwyl hy gelei het en gestraf is, is hy weggeneem. En wie van sy mense het dit ter harte geneem dat hy afgesny is uit die land van die lewendes? Hy is gestraf oor die sonde van my volk. Hy het 'n graf gekry by die goddeloses, hy was by sondaars in sy dood. Al het hy geen misdaad gepleeg nie. En dan was hy nooit vals nie. Dit was die wil van die Here om hom te verbrysel, om hom die pyn te laat ly. As hy sy lewe as skuldoffer gee, sal hy 'n nageslag hê en nog lank lewe. Deur hom sal die wil van die Here sy doel bereik. Na sy bitter lyding sal hy weer die lig sien en hy sal die Here ken. My dienaar die regverdige sal baie mense regverdig maak. Hy sal die straf vir hulle sonde dra. Daarom gee ek hom 'n ereplek onder die grootes. Hy sal saam met magtiges die oorwinning vier, omdat hy hom in die dood oorgegee het en as misdadiger beskou is, omdat hy die sondes van baie op hom geneem het en vir oortreders gebid het. En dan blaai ons na Matteus 27 vanaf vers 15. Nou net in die voorafgaande gedeelte
word daar juist gesê vanaf vers 11 dat Jesus as deel van sy hele verhoorproses is hy dan voor die gouverneur Pilatus gebring. En dan staan er vanaf vers 15, die gouverneur het die gewoonte gehad om elke paasfees vir die mense een gevangene van hulle eie keuse los te laat. In daardie tyd was daar 'n berugte gevangene met die naam Jesus Barabbas. Aangesien die mense tog bymekaar was, het Pilatus hulle gevra, wie wil julle hê moet ek vir julle loslaat, Jesus Barabbas of Jesus wat Christus genoem word? Hy het geweet dat die priesterhoofde hom uit afguns uitgelewer het. Terwyl Pilatus op die regbank sit, het sy vrou vir hom 'n boodskap gestuur, moet tog niks met daardie onskuldige man te doen hê nie, want ek het vannag 'n vreeslike droom oor hom gehad. Intussen het die priesterhoofde en die familiehoofde die mense oorgehaal om vir Barabbas vrylating te vra en vir Jesus die dood. Die gouverneur vra hulle toe, watter een van die twee wil julle hê, moet ek vir julle loslaat? Barabbas, antwoord hulle. Pilatus sê vir hulle, wat moet ek dan doen met Jesus wat Christus genoem word? Kruisig hom, skreeu hulle almal. Hy vra, wat 'n kwaad het hy dan gedoen? Maar hulle skreeu nog harder, kruisig hom. Toe Pilatus sien dit help niks nie, en dat daar eerder 'n oproer kom, het hy water gevat en voor die skare sy hande gewas en gesê, ek is onskuldig aan die bloed van hierdie man. Dit is julle verantwoordelikheid. Toe antwoord die hele volk, laat die skuld vir sy bloed op ons en ons kinders rus. Pilatus het Barabbas toe vir hulle losgelaat, maar Jesus het hy laat gesel en hom oorgelewer om gekruisig te word. Hy het Barabbas losgelaat, Jesus oorgegee om gekruisig te word. In die Heidelbergse Katekismes Sondag 15 uit die belydenis, die apostoliese geloofsbelydenis, is ons nou by daardie deel wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig is. Vraag 37, wat verstaan jy onder die woordjie gelei? Dat Christus na liggaam en siel tydens sy hele lewe op aarde, maar veral aan die einde daarvan die toorn van God, belangrike woorde, die toorn van God, teen die sonde van die hele menslike geslag gedra het. So het hy met sy lyding as die enigste versoeningsoffer ons liggaam en siel van die ewige verdoemenis verlos en vir ons die genade van God, die geregtigheid en die ewige lewe verwerf. Vraag 38, waarom het hy onder die regter Pontius Pilatus gelei? Die antwoord sodat hy onskuldig deur die wêreldlike regter veroordeel sou word en ons daardeur sou bevry van die streng oordeel van God wat oor ons moes kom. En dan die laaste vraag 39, sit daar iets meer in dat Christus juis gekruisig is en nie op 'n ander manier gesterf het nie. Ja, want daardeur is ek seker dat hy die vervloeking wat op my gerus het op hom geneem het, omdat die kruisdood deur God vervloek is. En vraag 37 gaan dit oor die toorn van God, God se woede. Vraag 38 oor die oordeel van God. En dan vraag 39 oor die vloek van God. Gebruik vir 'n rukkie nou jou verbeelding en dink jou in die posisie van Barabbas in, daar waar hy in 'n tronksel opgesluit is. Die naam Barabbas het sy oorsprong in die tale van die Ou Testament. Die tale van die tyd van die Ou Testament word genoem die Semitiese tale. En een van hulle is byvoorbeeld Hebreëus, waar die grootste gedeelte van die Ou Testament oorspronklik in Hebreëus geskryf is. En dan is een van die ander tale is byvoorbeeld Aramees. Die tweede helfte van die boek Daniël is in Aramees oorspronklik geskryf. Maar een van die ander tale in daai groepering is Galdees. En dis waar die naam Barabbas sy oorsprong het. Die naam beteken iets soos koninklike. Iets soos
aansien. Maar as jy hom verkeerd gebruik, dan beteken dit verwaand, arrogant. Hierdie Barabbas was, en ek gaan 'n bietjie vandag se taal gebruik, of se taal, die manier hoe ons praat van vandag gebruik. Hierdie Barabbas was wat ons genoem het 'n vryheidsvegter. Die meeste van die Jode, veral onder die partye, die politieke partye van die Fariseërs en die Sadduseërs, en dan ook 'n redelike ekstremistiese party, die Zelote, was gekant en het is gestryd teen die onderdrukking van die Romeinse oorheersers. En nou het jy veral en heel moontlik, of nie veral nie, heel moontlik uit die party van die Zelote, het jy ekstremiste gehad, wat gesê het, wie wat, ons gaan nie net petisies opstel nie, ons gaan nie net ons stem laat hoor nie, ons gaan tot aksie oor. Ons gaan daadwerklik iets doen om die volk Israel te bevry. En Barabbas was een van daardie vryheidsvegters. Die enigste probleem was, en dit was 'n groot probleem is, dat hy baie keer in sy optrede het hy gebruik gemaak van onwettige metodes. Hy het hom dus ook oorgegee aan misdaad. Misdaad soos moord, mense se lewens wat hy wederregtelik geneem het, en dan ook die misdaad van roof. Want as ons gewoon teruggaan na die geskiedenis, en die gewone geskiedenis, na die geskiedenis van vryheidsbewegings, hulle moes op 'n manier geld in die hande kry, nee, vir hulle veldtogte, vir hulle aksies. So hy het hom ongelukkig skuldig gemaak aan moord, ook moord op Romeinse burgers, aan roof. Toe is hy gevange geneem, hy het 'n regverdige verhoor gekry, skuldig bevind, en hy is in die tronk opgesluit. En nou moet jy jou vir 'n oomblik indink, as jy in jou verbeelding van Barabbas wat daar in daai donker klam tronksel opgesluit is. Nou die tronke, die tronkselle was gewoonlik nie baie ver van die regspraak se geboue nie, en in hierdie geval dan van die gouverneur Pilatus se woning af nie, want dis waar hy reg gespreek het. By sy woning as hy op die regbank gaan sit het. En as hy daar sit, dan hoor hy op 'n stadium, hier word sy naam geroep. Hy hoor sy naam. Hy kan nie presies plaas waar nie, maar hier kom mense, soos 'n massa mense by mekaar, nou hoor hy ewe skielik die naam Barabbas, want dis my naam. Wat intussen verder gesê word, kan hy nie hoor nie. En dan hoor hy weer wat die mense skree, kruisig hom. En dink hy, ooggids. Sterk. Ek het mense doodgemaak, ek het moord gepleeg, ek het geroof. Ek het gehoor my naam Barabbas, en 'n rukkie later hoor ek die skare weer, kruisig hom. Vir 'n oomblik is dit weer stil, en dan hoor hy dit harder, kruisig hom. En dan kan jy jouself indink, waar hierdie man in daai tronksel sit, begin hy benoud word. Wanneer kom die soldate afgestap in die gang, en hulle sluit sy sel deur oop, en hulle steek hom maar uit en sê, jy het mos gehoor jou naam. Jy het gehoor van die kruisig hom. Is jy nou? Nou moet hy daaraan dink. Hy gaan in 'n paal opgehang word, hulle gaan spykers deur sy gewrigte, deur sy polse slaan en deur sy enkel slaan. Pynlik. Totdat sy liggaam het uiteindelik nie kan hou nie en sy organe ingee en hy is dood. Doodsvonnis. As hy dit hoor daar in die donker tronksel, dan begin 'n prentjie in sy gedagtes vorm van my laaste oomblikke op aarde het aangebreek. En dan hoor hy die voetstappe. Dan kan ek my indink dat hy benoud word. En dan is dit die soldate wat by sy sel deur aankom en hom oopmaak. Dan sê hulle vir hom kom. En al wat deur sy kop maal is dit wat hy laaste gehoor het. 'n Klomp mense wat sy naam noem en dan 'n klomp mense wat harder skree, kruisig hom. Waar moet hy gaan? Nee, kom saam, Pilatus toe. Dis die regter wat die uitspraak lewer en dis die regter wat die vonnis uitspraak gee. Nou kom hy by Pilatus en sien hy maar hier staan 'n ander man. Nog ene. Maar daai ander man het so 'n koolspeeksel hier oor sy gesig. En hy sien maar hier's bloed in sy gesig en hier's bloed oor sy lyf.
Hierdie ander man lyk nogal sleg vir in 'n weer. Sleg aangerand. Dalk is dit ons twee wat gekruisig word saam. En dan hoor Barabbas dit. Wie wat? Jy is vry, jy kan maar gaan. Onmoontlik. Onmoontlik. Jy kan maar gaan. En hierdie ander man, Jesus wat Christus genoem word, hy word oorgegee om gekruisig te word. Barabbas, die moordenaar, die rower, die arrogante, die verwaande, gaan, jy is vry. Jy leef, is 'n vryman. Hy van wie Pilatus gesê het, hy kry geen getuienis dat hy aan iets skuldig is nie. Hy word oorgelewer om gekruisig te word. Barabbas het regtig bestaan. Hierdie is nie fiksie nie. Maar terwyl ons nou met ons verbeelding besig is, dink jy vir 'n oomblik in Barabbas se skoene in. Dat dalk ek en jy Barabbas kon wees. Hier staan 'n man, Jesus wat genoem word die Christus, en Barabbas moet, as hy hier voor Pilatus staan, moet hy hoor, jy mag vry uitgaan, want hierdie man staan voor Pilatus, eintlik in jou plek. En nou hoef ons nie verder met ons verbeelding voort te gaan nie. As ek en jy in die skoene van Barabbas was, dan is dit hierdie man, Jesus wat Christus is, wat in my en jou plek voor God staan. Hy staan in ons skoene. En as daaraan dink dat hy in ons skoene staan, dan dink ons hieraan, as ons aandag gee aan God se toorn, en ons, in ons skoene. As ons aandag gee aan God se oordeel, is die volgende vraag, en ons in ons skoene, en aan God se vloek, en ons in ons skoene. Toorn het te doen met woede, maar wil dit so begin. Ons leef in 'n wêreld waar daar baie pyn en lyding en ellende is. Gaan gewoon op die soek engine Google. En dan gaan jy na pictures toe, prentjies. Dan tik jy eers die woord pyn in. Dan gaan sien jy wat se foto's verskyn daar. En dan gaan tik jy 'n tweede woord in, dan tik jy die woord lyding of suffering, gaan tik jy in. Dan gaan kyk jy wat se foto's daar verskyn. Dis redelik skrikwekkend. Pyn vanweë die geweld. Pyn vanweë kom aan van my, ek gaan dit maar net beperk hou. Geweld soos geweldsmisdaad, burgeroorloë, ekstremistiese groepe soos IS en Boko Haram. Ek wil vir die groot mense sê, as jy die foto's gaan kyk, moet asseblief dat jou kinders dit nie sien nie. Dis nie mooi nie. Die lyding wat baie mense deurmaak vanweë die onreg wat mense pleeg ten koste van ander mense. Korrupsie is 'n baie mooi voorbeeld daarvan. Op 'n korrupte manier geweldige kontrakte kry, groot geld maak, terwyl ek 'n klomp ander mense wat ek voorgegee het ek daarmee wil help, los ek net so in hulle lyding van armoede en van hongersnood. Ellende vanweë die mense onverantwoordelikheid in sy lewenskeuses en lewenstyle. HIV vigs, omdat hy onverantwoordelik is in sy seksuele verhoudings. En baie van ons ander siektes en pandemies, gewoon om die mens die basiese van higiëne nie meer nakom of uitvoer nie. En as ons so kyk na die pyn en die lyding en die ellende van hierdie wêreld, begin al hoe meer mense vra, hoekom laat God al hierdie dinge toe?
As hy 'n God van liefde is, hoekom is daar dan soveel pyn en ellende in hierdie wêreld? Dat 'n mens dalk sal begin wonder, maar is God nie kwaad vir hierdie wêreld nie? Maar hoekom wil ons altyd vir God onder die vergrootglas plaas? As 60% van 'n graad 6 skoolgroep se ouers reeds geskei is dit God se skuld? As 98% van alle tieners in Suid-Afrika elke dag pornografie kyk, is nie met duim gesuig nie. Gewoonlik op hulle slimfone of tablette, is dit God se skuld? As Suid-Afrika meermale die moordhoofstad van die wêreld genoem word, is God die oorsaak daarvan? Is dit sy skuld? As korrupsie in Suid-Afrika in menige koerantartikel en menige beriggewing as endemies beskryf word, so omvangryk dat jy nie eens meer weet waar moet jy begin om dit reg te stel nie, is dit God se skuld? As 15%, hoor mooi, as 15% van Christene in Suid-Afrika sê dat hulle gereeld eredienste bywoon, en dan gereeld is 50% van die eredienste, is dit God se skuld? In hierdie paar voorbeelde, is dit nie keuses wat mense maak nie? Is dit nie bepaalde besluite wat mense neem nie? Hoekom wil ons God onder die vergrootglas plaas? Vir hierdie goed wat as voorbeelde genoem is, maar eintlik vir alles van die lewe, het God bepaalde reëls gegee. God sê, ons moet hom lief hê, met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand, al ons kragte. En dan gaan God in die Bybel gee, vanaf die Ou Testament, reg deur die Nuwe Testament, sê, hierdie goed moet jy doen, hierdie goed moet jy nie doen nie, want so het jy God lief. So werk die liefde in die praktyk. Dis hoekom ek daai reëls gee. Almal weet dit. Almal weet wat in 'n liefdesverhouding, of jy nou in daardie jong kalwer liefdeverhouding is, en of jy pas getroud is, en of jy oud getroud is, maak nie saak nie. Almal weet, in elke verhouding is daar reëls. Hierdie goed doen jy so, daai goed doen jy nie. Want die liefde word bewys juist daarin dat ek die reëls nakom. As 'n man of vrou in 'n liefdesverhouding nie meer liefde kry nie, en daarin dus ook nie meer respek kry nie, kom ons draai hom om. As 'n man of vrou dus in 'n verhouding voel dat ek verneder word, dan het jy iemand wat kwaad is. En dan sê ons baie keer, daai woede ken nie grense nie. As ons dus nie by God se reëls bly, wat deur hy sê, so het jy my lief nie. As ons dus daarin God verneder, is dit dan onverstaanbaar of onverklaarbaar dat God nie sal kwaad word nie. Woede, toorn, bitter kwaad word. Sonde is wanneer die liefde seer kry. Sonde is wanneer die liefde skade aangedoen word. En alles wat met daardie liefde gepaard gaan, respek en vertroue, noem dit op. En as die liefde seer kry, huil hy nie, hy word kwaad. Hy word verskriklik kwaad. En soms met hy selfs onbeheers kwaad. Sonde, waar hy die liefde skade doen, bring pyn, bring lyding, bring ellende. Maar nou leer die Bybel ons, leer die Heilige Gees ons in die Bybel in 1 Johannes 4 vers 16 dat hy sê, God is liefde. Nie net dat God lief het nie, eie aan hom is. Dis sy natuur. God is liefde. En iemand wat lief het,
verlustig hom of haar nie in 'n ander een se pyn en sy lyding en sy ellende nie. God sou seker goeie rede hê om dit te kon doen. Hy sou hom daarin kon regverdig en sê, mens, dis die keuses wat jy gemaak het, dis die besluite wat jy geneem het. Jy moet op die bes slaap wat jy vir jouself opgemaak het. Die liefde verdra nie onreg nie. God wat liefde is, verdra nie die onreg van die sonde nie. Maar weet jy, dieselfde Heilige Gees in 'n gebed in Efesiërs 3 praat van 'n liefde wat ons verstand te bowe gaan. Ek en jy kan dit nie verklaar nie. Ek en jy kan dit nie uitreken om dan by 'n antwoord en 'n som te kom nie. Ons kan dit ook nie uitredeneer nie, ons verstaan dit eenvoudig nie. As God liefde is, en ons sonde maak hom woedend kwaad, sy toorn, dan sou ons logika sê, en ons sou dit uitredeneer en die vergelykende som maak om te sê, die is gelyk aan teken moet kom, pyn en lyding en ellende. Dis net logies. Maar die liefde wat bo ons verstand uitgaan, dan maak God anders as wat ons dink, as wat ons verwag. Hy gee iemand om daardie pyn, lyding, ellende te dra. Dit word profeties in Jesaja 53 beskryf. Ek gaan net verwys na verse 3 tot 5. Hy was verag deur die mense verstoot. En as jy nou dink van die vervulling daarvan, die waarmaking daarvan al by Jesus Christus, van die begin af, deur die mense verag, deur sy eie biologiese broers verag. Deur mense verstoot, hulle wou nie na hom luister en het hom by tye uitgelag. 'n Man van lyding wat pyn geken het, iemand vir wie die mense die gesig weggedraai het. Hy was verag en ons het hom nie gereken nie. Mense het gedink hy dra nie regte gewig nie. Hy is nie belangrik nie. Tog het hy ons lyding op hom geneem, ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Dis wat mense aan hom gedoen het. Hulle wou hom met klippe doodgooi. Hulle jaag hom weg. En aan die einde van sy lewe op aarde, vers 5 in Jesaja 53, oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel, die straf wat vir ons die vrede moes bring was op hom, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Want die Here, vers 6, het al ons sonde op hom laat afkom. Ons sonde, wat soveel pyn en lyding en ellende veroorsaak, het hy op hom geplaas. Hy het dus in ons skoene kom staan. Hy in ons skoene. Sodat ons in sy skoene, en as hier is in sy skoene kon inneem, as regverdig, as verlos. Hy plaas ons as ons voor God staan, as ons almal voor God staan, Barabbase, dan staan daar nog een. En daardie een gaan staan ons skoene almal vol. Sodat God vir my en vir jou sê, stap jy vry uit. Jy mag lewe. Oor God se oordeel. Tweedens, is nogal opmerklik dat 'n Romein wie se naam geweldig baie genoem word, is Pilatus, Pontius Pilatus. En weet jy dat die Christene, ons ook, noem daardie naam baie meer. Elke jaar baie meer as wat ons byvoorbeeld die naam Abraham of Moses noem. In ons apostoliese geloofsbelijdenis. Hoekom word sy naam so baie genoem? Omdat hy so 'n belangrike persoon was. In 'n mate ja, in 'n mate. Kom ons sê, hy destyds in die Romeinse regering het hy iets van 'n pos gehad van direkteur-generaal. Dis belangrik.
Sê vir my in die huidige regering in Suid-Afrika, hoeveel van die staatsdepartemente se direkteurs-generaal ken jy? Nie een nie. Nie een nie. Nou so bekend. So bekend was Pontius Pilatus onder die Romeinse bevolking. En 'n mate die pos van direkteur-generaal, maar eintlik niemand van hom geweet nie. As 'n gouverneur. Hoekom dan so baie sy naam? Dit is hy wat 'n bepaalde persoon gevonnis het. En dan moet jy vir 'n oomblik indink, 'n wêreldse amptenaar, dis al wat hy was. 'n Amptenaar van 'n wêreldse koning, vonnis, en is 'n ingrypende vonnis. Vonnis die seun van God, wat die koning van die konings is. Is dit nie 'n bietjie snaaks nie? Dink vir 'n oomblik hier aan die volgende. Romeine 13. God het die owerhede daar gestel. So owerhede nie uit die lug uitgeval nie. God het die owerhede daar gestel. En dan staan in Romeine 13, en hy het aan hulle wat gegee, die swaardmag, om die kwaaddoeners te straf. En ek weet, daar was in die laaste klomp jare, was daar baie ouens wat goed probeer verklaar het oor hierdie swaardmag, en so meer. Die swaardmag beteken heel eenvoudig, hulle die bevoegdheid vir die doodstraf. Dis wat die betekenis daarvan is. Om die kwaaddoener te straf. Daarom sê Jesus self aan Pilatus, in Johannes 19 vers 10 en 11, as Pilatus vir hom vra, praat jy dan nie met my nie? Weet jy nie dat ek die mag het om jou los te laat en ook die mag het om jou te kruisig nie? Dan antwoord Jesus en sê hy, jy sou geen mag, geen gesag oor my gehad het nie, as dit nie van bo af aan u gegee was nie. Dit sê Jesus nie in die bepaalde situasie waarin hy is nie. Dit sê hy as daar die reël van dat die gesag, owerheidsgesag, is die beskikking van God. En daarin ook die swaardmag. As dit dan by Jesus kom, dan sy stap God nie die owerhede wat hy daar gestel het nie. En dan sy stap God ook nie die wette wat die owerhede daar gestel het nie. As die apostels byvoorbeeld die praktiese uitwerking van die verlossing van Christus verkondig, hoe jy as Christen in die samelewing leef, dan bly daar die woord nog presies dieselfde, vrees God, eer die keiser. En Jesus wat self vir sy disippels gesê het, nee, betaal wat aan God toekom, maar betaal ook dit wat aan die keiser toekom. Hulle sy stap nie. En daarom geld dus die reël Romeine 13, dat ons ook ons aan die owerhede moet onderwerp, presies wat Jesus as mens ook moes doen. En daar is sin logies, dat die vonnis, die regsuitspraak wat gees, en daarna ook die vonnisuitspraak, is die Here wêreldlike regter. Juist toe Pilatus op die regbank gesit het, want dan het hy die posisie ingeneem, as ware die stoel ingeneem, om regspraak te lewer. Ja, dit was 'n onregverdige vonnis. Want Pilatus het self gesê, daar is nie getuienis nie. Daar is geen getuienis wat hom skuldig bevind nie, daar is ook geen getuienis ter strafverswaring nie. Daar is niks. En tog, 'n vonnis, 'n doodsvonnis oor 'n onskuldige, kom ons sê dit bietjie anders, 'n onregverdige vonnis oor die regverdige. Hoe dan? Want dit is nie in die eerste plek Pilatus se vonnis nie. Owerhede is deur God daar gestel, daarom is dit God se vonnis. Maak dit sin? Nog minder. Maar onthou, God is liefde. Dis God se vonnis deur 'n liefde, gedryf deur 'n liefde wat ek en jy nie verstaan nie. En wat ek en jy ook nie moet probeer verstaan nie. Dit gaan bo ons verstand en bo ons verstaan van liefde uit. Maar die bedoeling is dat hy in skuldige mense soos ek en jy se skoene geplaas word, sodat ek en jy deur hom, deur sy doodsvonnis kan leef. En vir altyd kan bly leef. Dat ons vry is van daardie
doodvonnis. En nou in die laaste plek oor God se vloek. Die kruisdood was vir baie jare destyds die mees skrikwekkende doodstraf. Ek het dit reeds in die begin vinnig daarna verwys. As jy aan 'n kruis opgehang is, het hulle die spykers deur jou gewrigte geslaan. Gelukkig is jy nie, ja, jy is klein kindertjies, moet dit nie probeer speel nie, hoor. Ek wil net vir jou sê, dit is verskriklik seer. Dan gaan jy vir my vra, praat ek uit ondervinding? Nee, ek het my per ongeluk 'n keer met 'n mes, of nie, met 'n skroewedraaier in my gewrig raak gesteek. Jy kan eerder in jou arm of been steek, maar in jou gewrig nie. Dis verskriklik pynlik. Selfs as die spykers deur jou engels geslaan word, die daai gewrigte. En dan was aan die kruis, as jy daar gehang het en daar die gewig gedra het in jou gewrigte, was die pyn sodanig dat met ter tyd jou liggaam en veral jou organe dit nie meer kan hanteer nie. En uiteindelik jou organe een vir een begin ingee. Aan die ander kant, nog 'n rede hoekom dit 'n verskriklike of die verskriklikste vorm van doodsvonnis was, is dat jou werklik slegtes, en ek gaan dit 'n bietjie nader verklaar, jou werklik slegte misdadigers of dan jou slegste van slawe het daardie vonnis gekry. Hoekom daardie vonnis? Want hulle was nie meer gereken, beskou as mense nie. As jy nog beskou was as 'n mens, dan moet jy al dink hoe sleg moes dit gaan het, nee? As alle mense gereken, jy's nie meer 'n mens nie. Jy's nie meer werd om 'n mens genoem te word nie. Dan het hulle jou gekruisig. Solank hulle jou nog mens genoem het of iets van 'n menswaardigheid in jou raak gesien het, jy 'n ander tipe vonnis gekry. Jesus gekruisig. So daar is spesifiek in dat hy gekruisig is, nie in die eerste plek omdat dit so verskriklik pynlik was nie. En nie in die tweede plek omdat hy nie meer as mens beskou was nie. Maar die Here gee self die antwoord in Deuteronomium in die Ou Testament, Deuteronomium 21 vers 22-23. Wanneer iemand tereggestel word vir 'n oortreding wat die doodstraf verdien en jy hang hom aan 'n paal op, mag sy lijk nie die nag daaraan bly hang nie. Jy moet hom dieselfde nag nog begrawe, want wie opgehang word, is deur God vervloek. Jy mag nie die land wat die Here jou God in jou as besitting gee verontreinig nie. Deur God vervloek, dis die rede. En vervloek beteken, God wil niks meer met so iemand te doen nie. Jy bestaan as ware nie meer vir God, en God wil niks meer met jou uit te waai nie. En jy dink, juist die Jesus aan die kruis gehang het, en na die 3 ure duisternis, dan hoor jy hom uitroep, my God, waarom het U my verlaat? Maar dink vir die oomblik nou in hierdie geweldige teenstelling. In Johannes 8, as Jesus met die fariseërs praat, maar ook in sy hoëpriesterlike gebed in Johannes 17, dan sê Jesus juist, ek en die Vader is een. Dis nie 'n goeie verduideliking nie, nee, want ek het 2 vingers. Ek en die Vader is een. So in een by mekaar, ons is een. Die Vader in my, en ek in die Vader. Nou moet jy, dan kan jy dalk iets verstaan hoe verskriklik moet die kruisdood wees, as Jesus dan dit uitroep en beleef, hierdie Vader en ek wat een is, hierdie Vader wat in my is, wil niks met my uit te waai nie. Hy wil niks met my te doen nie. En kruis sê, ook hy hang tussen hemel en aarde. God in die hemel wil niks met hom te doen hê nie, en die mens op aarde wil niks met hom te doen nie. Maar weet jy wat is die mooie wat in Galasiërs 3:13 staan? Jesus het hom in ons skoene geplaas, in ons skoene gestel, in ons plek 'n vervloekte. Wat beteken dit? God wil alles met my en jou te doen. Die kruisiging, sê God, hy wil niks met Jesus te doen. Want God wil alles met my en jou te doen. Hy wil besig wees, hy wil betrokke wees in my en jou lewe. Hy wil betrokke wees in my en jou versorging, in my en jou beskerming, in my en jou voorsiening, in my en jou groei, in my en jou groei in ons verhouding met hom. Hy wil in alles van ons lewe, wil hy betrokke wees.
Dat selfs ook, wat ons in Psalm 69 gesing het, as ek in tye kom waar ek voel ek is in 'n modderpoel en ek weet nie wat ek kan doen, ek het nie vastigheid nie of ek voel magteloos, hy wil daarin betrokke wees. Hy wil deel wees daarvan. Hy is deel daarvan. Daarom die dood wat mense beleef is nie 'n vloek nie. En dis miskien so effens net op die syspoor. Ons moet baie versigtig wees. Ons moet baie versigtig wees wanneer uitsprake gemaak word soos ja, daar is seker 'n vloek op daai persoon. Jy weet nie waarvan jy praat nie. En as iemand dit vir jou kom sê, maak hom of haar se muur stil. Want jy weet nie waarvan jy praat nie. As daar 'n vloek op 'n persoon is, beteken dit in gewone Afrikaans, God wil niks met daai persoon te doen hê. Weet jy hoe verskriklik is dit? Wees versigtig om jou ore uit te leef vir sulke uitsprake of dit self te probeer maak, dat daar 'n bepaalde vloek op iemand is. Maar gaan hiermee afsluit. As God sê, hy wil niks met Jesus te maak hê nie, sodat hy alles met ons te maak wil hê, hoeveel wil ek en jy dan? Ek en jy wat van die woede van God bevry is? Ek en jy wat van die oordeel van God bevry is, daai vonnis bevry is? Want ons kan vry stap en leef. Hoeveel wil ek en jy dan met God te doen hê? God dank ons hoef nie in Barabbas se skoene te staan nie. Want Jesus het ons skoene kom vol staan. God se woede het hy vir ons gedra. Hy het deur God se oordeel se vonnis gegaan. Hy is deur God vervloek. Maar ek en jy? Dan is my enigste troos in lewe en in sterwe na liggaam en siel, wat is wat? Is dat ek aan daardie een behoort wat in my skoene kom staan het. Maar weet jy, dit is aan die een kant baie mooi. Ek en jy kan oor en oor dit sê. En oor kan ek en jy met 'n glimlag opgewonde raak en sê, wat 'n wonderlike troos. Maar wat leef ek en jy? Om dit te sê is een ding. Om dit te doen, te leef is iets anders. Nie meer my eie skoene vol staan nie, maar die skoene wat hy my aangetrek het, gaan leef. En dan mag ek altyd by leef. Amen. Ons dank U, Vader in die hemel, vir evangelie. Wonderlike nuus. Ons hoef nie benoud te raak nie, om te dink ons is in Barabbas se skoene nie. En ons hoef ook nie benoud te raak in ons eie skoene nie. Want Jesus het ons skoene kom vol staan. Sodat ons vry kan uitgaan en kan leef. En daarom regtig, dit is vir ons 'n troos. En baie dinge van die dinge waarmee ons stoei, hoef ons nie te gaan kyk na ons plan en ons oplossings nie. Maar wat rustigheid bring, wat ons vashou, wat ons dra is, ons behoort in hierdie lewe en in sterwe na liggaam en siel aan Jesus Christus, ons getroue verlosser. Dankie daarvoor. En dankie dat ons dus ook met hierdie vaste fundament al die uitdagings van môre en oormôre en al die môres wat kom, kan aanpak. Amen. In die diens van die barmhartigheid kry ons nou geleentheid om die liefdegawes te gee.
Ons slotsang is 'n loflied, Psalm 48 vers 1 en 4. En ek wil net die volgende uitlig in vers 4. Ons wil oor Heer wat redding skenk. Aan al u goedheid bly gedenk. En daai woordjie gedenk weer eens. Ek dink dit was vanoggend ook, nee. Toe ek dit genoem het, gedenk is ek dink daaraan, ek kan dit sê, maar gedenk sê ook ek leef dit. As ons te saam is in u woning. Vers 1 en 4 op Psalm 48. Heer is groot waar U ons stop, om enkel uit die dieptes op. Hy is lofwaardig maar verheven, die berg en statens op plaats nemen, en Seën in orde, leg voor die lof van woorden, daar worden vlekkeloze wet, die koning van die wereld zit. Hy wat in die vijand wacht, as rotsberg onbekend gemaakt. Ons wil o Heer wat redding schenk, aan al u goedheid bly gedenk, as ons te saam is in u woning. Net soos u naam is grote koning, so is u glans verskyne, die vyand se verdwyning. Word aan die volkere bekend, tot by die aardse verste end. U hand wat nooit die kwaad gedoen, reis vol geregtigheid omhoog. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal u seën en u beskerm. Die Here sal tot u redding verskyn en u genadig wees. Die Here sal u gebede verhoor en aan u vrede gee.